Goeienaand Suid-Afrika, dis nou presies middernag op donderdag aan die 12de Maart. Ons gaan nou in Vrydag die 13de Maart hier in Suid-Afrika, wanneer ek hierdie berig maak, en ek is Monay Botha, die Amerikaanse korrespondent vir Koepel TV. Ons het nou net verneem dat een van ons KC-135 aerial refuelers het gecrash in Irak. Hulle was besig om obviously vliegtuie te heraanvul in die lug vir die operasie in Iran. En ongelukkig is daar mid-air collision gewees tussen die KC-135 en een van die vliegtuie wat by hom kom brandstof kry het. Die KC-135 het gecrash, maar die ander vliegtuig het veilig geland. So daar is nog nie 'n indikasie van of daar mense oorlede is of gered is nie. Dit sal ons bietjie later uitvind. Wat was die skade in terme van die crew wat aan boord van al twee van die vliegtuie is. So dit is dan die eerste vliegtuig wat ons verloor sedert laasweek Sondag of Maandag. Ons het nou al 3 F-15's verloor wat deur friendly fire afgeskiet was daar in Kuwait, en hierdie KC-135 is die enigste ander vliegtuig wat ons sover verloor het. Sover het ons 7 soldate wat oorlede is, en daar is 'n totaal van 140 soldate gewond, Amerikaanse soldate. Meeste van hierdie was met een strike gewees van Iran in die eerste dag van die oorlog. Daar is nog steeds omtrent 8 van daai 140 soldate wat ernstig gewond is. Die res het almal ligte wonde gekry en meeste is reeds terug by hulle eenhede en terug waar hulle moet wees, waar ontplooi is. So dit is deel van oorlog, mense verstaan dit, dat sulke dinge kan gebeur en dat die impak van die oorlog gaan nog bietjie lank aanhou. Ook die ander ding is dat daar nou baie meer airstrikes op Iran is. Dit is baie erg verskerp. So met honderde vliegtuie gelyktydig in die lug in klein airspace is die kanse daar dat hulle mekaar miskien kan raakkry of iets. Veral hierdie is deur die nag gebeur in die donker. So dat is, hulle opereer baie in die nag, maar hulle opereer in die dag ook. Maar dit maak dit net meer gevaarliker in die nag. So ver is dit nie te bad die losses wat ons het in terme van die impak op die oorlog, die hoeveelheid strikes al gedoen is, hoeveelheid uitvlugte, hoeveelheid sorties gevlieg is en hoeveelheid teikens getref is, en ook die impak van die enige vyandige vuur. Ons het nog steeds volle air superiority oor Iran, beteken die Israelies en Amerikaners kan vlieg waar hulle wil en skiet wanneer hulle wil. Daar is nie 'n ligbedreiging vir die Amerikaners of die Israelies nie. Hulle het dit al op dag 1 uitgesorteer. So die stelsels wat Iran gekry het by China en by Rusland, die lugafweerstelsels, wat volgens China en Rusland die beste in die wêreld was, is nou bewys, was toe nie die beste in die wêreld nie. Dit werk nie vir hulle nie. Maar dis dan al berig vir nou. Sodra ek meer inligting kry in verband met die vliegtuig wat betrokke was en sy crew, sal ek dit weer opsit. Geniet die nag verder, slaap lekker. Monay Botha, korrespondent vir Koepel TV, regstreeks hier uit Middel Tennessee uit.